Hierdie dominee preek ook so, daar was ook 'n lang naweek gewees, daar was 'n storm gewees, en hy berei sy hart voor vir hierdie preek, en toe hy die sonnaand by die kerk kom, is dit net hy nie een tannie. En hy dink aan hoe hard hy gewerk het aan hierdie boodskap, en hy dink by homself, maar jo, ek kan nou nie hierdie boodskap preek vir een tannie nie, want hoe gaan, ek wil liever hierdie boodskap spaar vir volgende week, en hy toets die tannie, hy hoop hy kan die diens afstel, hy kyk die tannie so, hy sê, tannie, wat moet ons nou maak? En die tannie dink so oomblik, sy sê, dominee, as van die 100 skape net een skaap huis toe kom, dan gee ek vir hom kos, want een het daarom huis toe gekom. En die dominee dink, nou goed, nou oké, dan doen ons dit man, hulle het die psalmboekie uit, hulle sing twee psalms, hulle het die boekie uit, blaai na die gesange toe, sing twee gesange, hulle neem kollekte op, die kollekte word opgeneem, en dis die wotum, is die wet, en dis die hele story, en hulle preek, hy preek daar, vir 'n volle 45 minute vir die tannie, en toe hy klaar is, stap hy af onder toe na die deur toe, om die gemeentelede te groet, en toe die tannie by hom kom, wil hy daarom nou terugvoer, hee by die tannie, hoe het hy gevaar, en die dominee, die tannie vat die dominee se hand so en sê, weet dominee, as net een skaap huis toe kom, dan gee ek daarmee vir hom al 100 se kos nie. So ek wil daarom vir jou sê, ek het vanoggend daarom nou voorberei vir 100 skape, en jy gaan al 100 se kos kry, so ek hoop julle is honger, en julle is lus vir die woord van die Here, is vir my voorreg, is vir my altyd lekker, om julle te mag bedien, en ek is bly jy is hier so, en ek wil regtig hê, jy moet weet, ek is half en half opgewonde oor vanoggend se boodskap, is iets wat vir my naby in die hart lê, en volgende kwartaal doen ons 'n hele reeks daarop, so dis nie vir my 'n probleem, maar die ander het gemis het nie, hulle sal het wel weer kry, maar ek hoop dat jy ook vanoggend die woord van die Here spesiaal beleef. Jy kan vanoggend jou Bybel oopmaak, by Psalm 119, en ons gaan 'n paar verse lees vanaf vers 1, jy sal dalk bly wees om te hoor, ons gaan nie al 176 verse lees vanoggend nie, maar ek gaan probeer om daarom vir jou idee te gee waar die psalm gaan, en hoe die psalm in mekaar skakel, en ek hoop jy gaan dit ook geniet, saam met my. Psalm 119 vers 1, as jy wil, as ek onthou, wil jy nie jou vinger ook by psalm 1 insit nie, want ons gaan daar kyk na psalm 1 ook, as ek onthou om dit te doen, psalm 1, terwyl ons Bybels oop is, kom ons vra net vir die Here om sy woord in ons harte te seën. Vader, ons kom dankie in hierdie oggend, dat ons die vrymoedigheid kan neem om ons Bybels oop te maak en te lees, en Here, dat U deur die Gees U woord kom lewendig maak in ons harte. En Here, ons weet is die woord wat ons oorrig op Christus, en ons kom vra weer vanoggend, Here, dat U woord relevant in elkeen van ons harte sal maak, dat wanneer ons hier uitstap, dat ons presies sal verstaan waarop het neerkom, en sal weet hoe om U woord in ons lewens toe te pas waar ons is. Ons kom vra dit mooi, en ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Nou, as jy die eerste keer hier is vanoggend, of jy dalk 'n paar sondae gemis, ons is besig met 'n reeks wat gaan oor waardes wat ons lewens definieer, en wanneer ons praat oor waardes, grootmaatskappye het dit, kerke het dit, ek het al gehoor van gesinskampe waar gesinne weggaan, en dan stel hulle nou vir hulle gesinswaardes op, en dan hang hulle teen hulle muur om te sê, dit is ons gesinse waardes. Nou, op 'n manier het die gemeente dit, die gemeente van Christus het dit, en in hierdie reeks kyk ons, na wat is waardevol vir ons? Waar volgens moet ons lewens rig, want dit wat Jesus het gesê, daar waar jou skat is, daar sal jou hart wees, nê? En op 'n manier is dit presies wat ons doen, ons probeer kyk, waar behoort ons skatte te wees, en dan rig ons lewens daar volgens, en Salomo doen dit ook, ek het ook vir julle gesê, in Spreuke 4 vers 26 tot 27, en ek lees dit, sê Salomo vir sy seun, baken jou koers af, dan sal jy seker wees van elke tree. Moenie links of rechts wegdraai nie, weerhou jou van die verkeerde koers. So wat Salomo vir sy seun sê, my seun luister mooi, ek wil hê, jy moet bakens in jou lewe op plek sit, so dat jy weet wat tussen jy moet beweeg, so dat jy nie jou lewenskarretjie rol nie. En dit sien ek gereeld, ek sien dit nie net buiten die wêreld nie, ek sien kinders van die Here, manne en vroue wat hulle lewenskarretjie rol, omdat hulle nie lewe volgens die stel waardes wat ons kry in die woord nie. En ons het die afgelope paar weke het ons gekyk na 'n verhouding met die Here. 'N verhouding met die Here is vir ons waardevol, en daarom rig ons lewe in volgens hierdie verhouding met die Here. Toe het ons laasweek vir mekaar gesê, ook ons goeie verhouding met mense om ons, dis vir ons waardevol om 'n goeie verhouding te hê. Ons wil nie goed doen wat hierdie verhoudings laat skade lei nie. Nou vanoggend kom ons by die derde waarde, en dit moes eintlik die eerste een gewees het, maar ons bespreek hom nou hier derde, en dit is woordvastheid. Nou, 'n paar van julle sal sien op jou raamwerke, ek wil net vir julle sê, dat daar is 'n groot verskil tussen 'n tikfout en 'n spelfout,
Oké, okay? En een paar van jullie se raamwerk sê woord was, nee. En dit was rarig een eerlijke tikfout, dit moet f wees en nie f nie, so dis woord was. Maar as jy nou wil geestelik dink daar oor die woord was ons lewenskoon, dan kan jy sê die woord was. Wat sê jou raamwerk? Sê dit woord was of woord was? En dan moet jy eens allemaal kyk, het ek een raamwerk. so ons kom by woord vastheid en ek wil julle nooi om in julle Bybel saam met my te lees vanaf Psalm, vanaf vers 1 en Psalm 119, dis allemaal by. Psalm 119 vanaf vers 1, sê, u woord vergeet ek nie. Dit gaan goed met die wat onberispelijk lewe, die wat wandel volgens die woord van die Here. Dit gaan goed met die wat sy verordeninge gehoorsaam, die wat met hulle hele hart sy wil doen. Geen onreg pleeg nie, en in sy weer wandel. U het u bevele gegee, dat het in volle uitgevoer moet word. As ek toch maar net op een vaste koers kan bly, en my aan u voorskrifte kan hou. As ek al die gebooie in acht neem, sal ek nooit raad op wees nie. U bepalings is regverdig. As ek hulle ter harte neem, sal ek u loof met 'n opregte hart. Ek sal my aan u voorskrifte hou, moet my toch nie verlaat nie. Dan vers 19 en 11 ook. Hoe kan 'n jong mens sy lewe skoon hou, deur om te hou aan u woord? Ek wil aan u gehoorsaam wees met my hele hart. Laat my nie afwyk van u gebooie nie. Aan u beloftes hou ek vas, dit weerhou my van sonde teen u. Net hierdie paar verse, ek wil Psalm 119 gou vir jou oopbreek. Paar goed vir jou sê rondom Psalm 119, wat jy dalk nie geweet het nie, en ek hoop, dit kan vir jou tot groot seën wees, soos wat het vir my was, want ek het baie hoë agting in my hart vir Psalm 119, en ek het op 'n stadium 'n hele studie gemaak van Psalm 119, en ek dink ek het in die vroeë dae, het ek het in ons selgroepe aangebied, maar dit was nog voordat ons boekies gehad het, so ek het dit sommer net so aangebied in die selgroepe, toe ons nog jong was. Nou, Psalm 119 is nie 'n verrassing vir julle nie, is die langste psalm in die Bybel, is die langste hoofstuk, het julle dit geweet, ek moet net kyk, het almal dit geweet. Dit bestaan uit 176 verse, en as jy teen 'n konstante spoed lees, nou, dit vat die gemiddelde persoon 8 sekondes om 'n vers te lees, maar kom en sê, ek gee jou 2 sekondes extra, as jy teen 'n gemiddelde spoed lees van 10 sekondes 'n vers, dan gaan het jou omtrent 29 minute en 45 sekondes vat, om deur die hele Psalm 119 te lees. So kom ons rondom af, dit sal die gemiddelde ou daarom 'n half uur vat, om deur Psalm 119 te lees. So daar het jy dit nou, dit sal jou nie 4 of 5 dae vat, soos wat jy dalk gedink het nie, dis nie so lang nie, dis maar net 176 verse, jy kan het makkeliker lees, as wat jy dink. Nou, wat jy dalk nie geweet het nie, is Psalm 119 bestaan uit 22 dele, en die rede daarvoor is, dat daar is 22 alfabetletters in Hebreeus. Hoeveel het ons? 26. Ons het altyd op school gespot en gesê, nee, daar is net 23, want SAL het weggevlieg. Maar die grapie werk nie so goed in Engels, dit is net SAI, so weet dit, daar kan nie twee werk. Maar in geval, oké, julle ken nou nie die grapie nie, daar is net 22, en wat gebeur het, elke gedeelte het 8 verse. So, daar is 22 strofes, kan ek so sê, en elke strofe het 8 verse, onthou julle nog poesie op school, nee, oom Mike, onthou oom dit nog, en dan gaan ek nou vir julle verduidelik wat het daar gebeur, en ek het nou vir julle vandag 'n gediggie geskryf, en ek hoop julle gaan daarvan hou, maar voordat ons daarby kom, hierdie is 'n literêre kunswerk, Psalm 119, die rede daarvoor is, want ons sit gewoonlik die rym in die einde, nee, soos, ek is bly, kom ek maak nou nie rympies op so nie, want dit gaan nou net by liedjies uit, woorde uitkom, wat ek nie moet uitkom uit, maar ons sit mos altyd die rym in die einde, nou wat Psalm 119 doen, is hy sit die rym aan die begin, en jy sal sien, as jy nou die alfabet ken in Hebreeus, alef, bet, gimmel, dalet, he, waf, sal, jin, get, tet, ek sê dit net om vir jou te wys, ek ken die Hebreeus alfabet, ek hoop jy hou daarvan. Dan wat hy gedoen het, is, die eerste strofe vat hy alef, en dan begin elke vers met die letter alef, dan doen hy dit 8 keer, alef, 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 dan kom hy by bet, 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 dan kom hy by gimmel, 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 dalet, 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 verstaan julle wat ek probeer doen? Nou, ek het nou gedink, ek gaan het vir julle visueel wys, ek het 'n gediggie vir julle geskryf, mag ek vir julle gediggie geskryf het, en ek hoop julle gaan daarvan hou, so, okay, net een vir een, asseblief, Jean, gooi vir ons die eerste ene daar op, so, dis hoe dit min of meer lyk, ek wil net vir julle wys hoe werk het, so, ek het nou, dis nie die, ek het nie die Hebreëse vertaal nie, dis my eie gediggie, net om vir julle te wys wat hy gedoen het. So, as ek alleen is, dink ek aan u, ek bedink die woord, sien julle waar is die rym, anders as my tydgenote, soek ek na u, die woorde vergeet ek nie.
Aanslag van die vijand maak my nie bang, die waarheid sal ewig staan. Afgezien van wat allemaal denk, ris ek in u, u woorde gee my vrede. Hey, wijs vir ons B asseblief. Okay, julle kry die idee, nee. Maar hou net daar, Jean, moet nog nie die volgende een wijs nie. Bedrieglik is die leens wat vertel word, maar ek glo dit nie. Bedrog staar my nie aan nie, ek hou by die beproefde pad. By u is die absolute waarheid, u woord is betrouwenswaardig. Behalwe vir die woord, is daar vir my niks waardevols in hierdie wêreld nie. Okay, so julle dink ek kan dit nie doen met C nie, nê? Wie dink ek kan dit nie doen met C nie? Ek wil net kyk. Alright, okay. Ek gaan vir julle wys. Kom ons kyk. Kom ons doen C. C. Christus is my redder. My oë is op hom. Chaos kan maar druis en dreun. My voete sal nie struikel nie. Klisjés is waaraan mense vashou, maar dit verwoesel lewens. Die Celsius kan maar styg aan u woord. Sal ek bly vashou. Huh? Okay, na die eerste dienst kom sê iemand vir my, probeer dit met X, Y en Z. Ek het gestop by C, ek dink ek het my kant gedoen. Maar okay, julle sien hoe dit werk, nee? Dis hoe dit in die Hebreeus lyk. Die rym is in die begin, hulle begin met dieselfde letter en dan gaan hy so die hele alfabet. Nou julle kan dink, vir hulle moes dit ook moeilik, vir die psalmis moet dit ook moeilik gewees het, as dit vir my moeilik was. In elke taal is daar letters wat maar half en half by die agterdeur inkom en hy moes dit doen en literêr is dit eintlik wonderlik om hierna te kyk. Maar kom ek sê vir julle wat is vir my eintlik wonderlik van Psalm 119 wat jy dalk nie geweet het nie. En dit is van die 176 verse. Hoor gou mooi. Hoor gou mooi, van die 176 verse, 176, word daar 177 keer direct of indirect verwijs na die woord van die Here. 177, met ander woorde, een keer meer as wat daar verse is, word daar verwijs na die woord van die Here. So, julle kan nou dink, as ons praat oor woordvastheid, dan gaan ek nou vanoggend praat oor Psalm 119, want het gaan oor die woord. En ek wil jou vra, wil jy nie oorweeg, om Psalm 119 in jou stilte tyd te gaan doen nie. Vat perikoop vir perikoop, en dan word vat strofes, en dan vat jy die ou vertaling, die 53 vertaling, en jy werk om saam, en dan kyk jy hoe lyk dit daar, ek is seker dit gaan vir jou tot groot seën wees. Nou, waarde nommer 3, wil ek sê, ons onderhandel nie meer die woord van die Here nie, ons as gemeente het ons daarin probeer vas anker in die woord om te sê, ons onderhandel nie meer die woord nie, as die woord het sê, in die Engels sê, God said it, that settles it, ons onderhandel nie meer die woord nie, en ek hoop, jy ervaar die gemeente so, ek hoop, jy ervaar die prediking in die gemeente so, dat ons rig mense die heel tyd terug na die woord van die Here toe, en ek wil vir jou mooi vra, as jy ooit die gemeente soek, weet jy wat, hulle hoef dalk nie die beste dromspeler te heen nie, hulle hoef dalk nie die beste koffie te heen nie, maar die woord moet suiwer verkondig word. Amen? Dis ek 'n lang naweek, nee. Ok, kom ons gaan aan. Nommer, ek gaan vir julle sê, wat is die waarde van ons woord? En op jou raamwerk, jy moet dit daar skryf, en ek gaan vir jou net Psalm 119 probeer opbreek, maar uit die aard van die saak, weet, dink ek, julle sal my nie vergewe as ek die hele Psalm 119 doen nou nie. Want julle het skaapboude in die oond, en julle wil gaan rondloop, en so ek gaan net 6 goedjies uithaal uit Psalm 119, die waarde wat die woord het in ons lewe. Nommer 1, wat doen die woord in ons lewe? Op jou raamwerk, die woord hou my op die regte pad. Die woord hou my op die regte pad. Die psalmis sê dit, Psalm 119 vers 9 tot 11. Hoe kan 'n jong mens, hoe kan enige mens sy lewe skoon hou? Deur om te hou aan die woord. Ek wil aan die woord gehoorsaam wees met my hele hart. Laat my nie afwyk van die gebooie nie. Aan u beloftes hou ek vas. Dit weerhou my van sonde teen u. As ek sou begin vra, wie van julle het groot flaters gemaak al? Wie van julle het al behoorlik opgemors? En ek vra steek op die hande, gaan 'n paar, ek steek my hand op, nie om te sê, jy moet jou hand op, steek my hand op, want my hand is regtig op. Ek het al 'n paar flaters gemaak. En weet julle wat, as ek terugkyk in my lewe, die flaters wat ek begaan het, is die kere wanneer ek nie my lewe gerig het volgens die woord nie. Sien, ek ken die woord van die Here, maar ek moet nog steeds 'n keuse maak om my lewe daar volgens te rig. En wanneer ons praat van 'n woordvaste lewe, dan weet ons, die woord help vir my om op die regte pad te bly. Dis wanneer ek nie op hierdie pad bly nie, wanneer ek my lewenskarretjie rol. Dis wanneer ek nie op hierdie pad bly nie, wanneer ek my verhouding met my vrou of my verhouding met my man, wanneer ek omrol. Dit is wanneer ek nie by hierdie pad bly nie, wanneer ek baie keer groot foute maak wat my duur te staan kom. En ek dink almal van ons sit hierso, dalk het jy seer gekry as gevolg van iemand anders wat foute gemaak het. So ons sien dit, maar wanneer ek bly by die woord van die Here, dan is dit maklik om nie foute te maak nie. Hoor wat sê Psalm 10 en 11 in die ou vertaling. Dit sê dit mooi, hy sê, ek soek u met my hele hart,
Laat my nie afdwaal van die gebooie nie. Nou, vers 11. Ek het die woord in my hart gebere, sodat ek teen u nie sal sondig nie. Baie keer hoor ons mense sê, ja, maar ek wil nie my lewe rig volgens hoe kom reëls en regulasies nie. Sien, vir iemand wat nie die Here Jesus ken nie en nie 'n verhouding het met die Here nie, klink hierdie boek soos reëls en regulasies. Maar het is nie, dit is 'n verhoudingsboek. Hierdie boek, hierdie Bybel, leer vir my om God te ken. Hierdie boek leer vir my om 'n verhouding met die Here te bou. As ek nie vir hierdie Bybel was nie, sou ek nie geweet het hoe om 'n verhouding met my Here te bou nie. Hierdie boek leer vir my dat ek was vol sonde en ek moet tot bekering kom. En hierdie boek leer vir my hoe om die Here Jesus te ken. Hierdie boek leer vir my hoe om my huwelik te reg te doen. En 'n ou wat sê, "Maar luister, ek wil nie reëls en regulasies hê nie." Weet, hy is in die moeilikheid by sy huwelik. Hy is in die moeilikheid by sy besigheid. Hy is in die moeilikheid by sy werk. Hy is in die moeilikheid oral waar hy kom, want hy het nie 'n vaste fondasie waarop hy sy lewe bou nie. So, ons moet verstaan, woord vastheid, wanneer ek my lewe baseer op die woord, dan bly ek op die regte pad. Ek bly op die regte pad. Amen? So, die woord is die finale gesag. Nommer 2, wat wil die woord in my lewe doen? So, die woord hou my op die regte pad. Nommer 2, die woord gee my lewe betekenis. Die woord gee my lewe betekenis. Psalm 119 vers 37 tot 38. Weerhou my, hoor mooi, van 'n nuttelose lewe. Weerhou my van 'n nuttelose lewe. Laat my leef op die weg wat U aanwys. Vervul ook die beloftes wat U gegee het aan die wat U dien. So, wat die psalmis sê is, U woord gee my lewe ware betekenis. Ons almal van ons soek tog betekenis in die lewe. Almal van ons wil voel jou lewe telpunt. Dis stem jy saam. Jy wil voel jou lewe doen iets. Jy wil voel jy los iets na. Jy wil voel jy het 'n nalatenskap wat jy los vir die mense om jou. En ongelukkig, om daai selfbevrediging te kry, kan ek hierdie gat in my lewe probeer ek altyd vul. So wat probeer ek doen? Ek probeer dit eers vul met besittings. So wanneer ek gaan koop goed, maar die goed maak nie vol nie. So dan word jy nou 'n man en jy kry nou geld en wat doen jy dan? Dan koop jy karre. OK, ek sê nie as jy nou 'n nuwe kar koop jy maak 'n fout nie, maar dit kan wees. Dan koop jy karre en jy probeer dit in hierdie gat insit, maar die gat kom nooit toe nie. So wat jy doen is jy kry vir jou nog goed en op 'n stadium het jy al gehoor van mans wat deur 'n midlife crisis gaan. Ek dink vrouens kry dit ook. Het jy al gehoor daarvan? Dan kom jy agter maar hierdie gat binne in my wil nie gevul word nie. En dis wanneer jy dan nou weet jy gaan van plek na plek van ek wil amper sê partykeer weet sien jy dit in die wêreld dat mans gaan van vrou na vrou en hierdie vervulling kom net nie. Hoekom nie? Want hierdie lewe is nie bedoel om my lewe te vervul nie. Net die Here kan my werklik vervul. Net die Here Jesus Christus kan my regtig vervul. En dit is wat die psalmis sê. Die Here weerhou my van 'n nuttelose lewe. Die woord kom vul my lewe. Die woord gee vir my dat ek 'n nalatenskap los. Die woord maak dat ek iets het om te gee. Die woord gee my lewe betekenis. Blaai gou-gou na Psalm 1 toe. Is julle nog daar? Psalm 1. Het jy jou vinger daar gesit? Psalm 1. Hoor nou presies wat sê hy, maar ek gaan nou iets lees wat by die volgende punt ook kom, maar ek wil net eers iets sê oor hierdie punt by Psalm 1. Dit gaan goed met die mens wat nie na die raad van die goddeloses volg nie. Ok, so daar is nou presies van toepassing. Hierdie wêreld trek ons in en ek wil meer van hierdie wêreld in my lewe sit, want ek dink dit gaan vervulling gee en nou praat ek van mense wat buite die Here Jesus staan, wat nie die woord van die Here ken nie, wil hierdie goed hê, dan sê verder, dit gaan goed met die mense wat nie saam met sonders saamgaan, met ligsinnige saamspan nie, vers 2, maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind, dis die volgende punt, die dag en nag oordink, hy, en hier is waar ek wil hê, moet kyk nou so, hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat vrug op die regte tyd vrugte dra en waarvan die blare nie verdroog nie, hy is voorspoedig in alles wat hy doen. Sien, wanneer ek my lewe anker in die woord van die Here, dan dra my lewe goeie vrugte. Dit gee vir my vervulling. Dit maak dat my kinders goeie vrugte kry. Dit maak dat my vrou of my man goeie vrugte kry. Ek dra nie slegte vrugte as ek my lewe anker in die woord van die Here. Maak dit sin vir almal? Ek wil net seker maak, want ek weet ek gaan 'n bietjie vinnig, maar julle moet byhou vir vanoggend. Dit was nommer 2. Die woord gee my lewe ware betekenis. Ek het dit gesê, nê? Die woord gee my lewe. Kom ons gaan na nommer 3 toe. So die woord hou my op die regte pad, die woord gee my lewe betekenis. Nommer 3, die woord gee my stabiliteit. Die woord gee my stabiliteit. Psalm 119 vers 89 tot 90 sê: "U woord, Here, staan vir altyd vas in die hemel.
Hy trouwens van geslag tot geslag hy die aarde gemaak en dit staan vas. Okay, so die woord van die Here, dit verander nie. Dit staan vas in die hemel, dit bly van geslag tot geslag en daarom kan ons lewens daarop bou. Ons kan ons lewens daarop bou. Hoor die ouens, almal van ons gaan deur moeilike tye gaan. Almal van ons, moenie dink die feit dat ek 'n kind van die Here is, maak dit ek gevry waar is van moeilike tye nie. Almal van ons, luister, almal van ons gaan een of ander tyd 'n papwiel kry. Almal van ons gaan een of ander tyd, wel ek hoop nou nie sonder petrol staan nie, maar vat dit spreekwoordelik, almal van ons gaan een of ander tyd verkoue kry, griep kry, almal van ons gaan een of ander tyd een of ander fout maak, iets wat ek nie geweet het nie, iets wat ek nie verstaan het nie. So die probleem wat ons baie keer het is, ek probeer dink my stabiliteit lê by my werk. Hoor ek het 'n vaste werk. As jy in 1991 'n vaste werk gehad het, dan het jy 'n groot verrassing gehad in 1994. Wie het in daai tyd gelewe? Kan net gou kyk. Wie van onthou julle dit nog? Hoe die onsekerheid? Ek het nou met my pa gepraat en gesê ons werke kwyt en ons almal word afbetaal en ek kan onthou maand na maand was my pa onder spanning van die pakkette wat uitgedeel het, moet ek dit vat, moet ek dit nie vat nie en die dreigemente wat gekom het. So jy kan in daai tyd was dit gewees, seun, gaan werk vir die staatsdiens, kry jou pensioen en jy's gemaak. En dit het nie uitgewerk nie. So my skatte wat ek hier op aarde het, gee nie vir my stabiliteit nie. En dis presies wat die Here Jesus sê. Die Here Jesus het gesê, die wyse man bou sy huis op die. Die helfte van julle was nie in kinderkraans nie, nee. Hulle wil net seker maak, ons sal met kinderkraans opvoeding doen hierso. Okay, so die wyse man bou sy huis op sy pensioen. Die wyse man bou sy huis op sy stabiele werk. Wat kan ons nog daarin sit? Wyse man bou sy huis op sy gesondheid. Nee, die wyse man bou sy huis op die rots. En wat is die rots, sê die Here Jesus, toe dit aan die disippels verklaar? Is my woord. Is my woord. So die wyse man en die wyse vrou, kan ons vir mekaar sê, bou sy lewe, bou sy huis op die woord van God. Want dit is die enigste ding wat nie verander nie. Daar's niks wat konstant in jou lewe is behalwe die Here nie. Niks nie. Nie jou finansies nie, nie jou gesondheid nie, nie eers jou verhoudings nie. Nie eers jou verhoudings nie. En daarom moet ons seker maak, daar's vastigheid in ons lewens en ek bou op die regte plek. Anders dan gaan ek teleurgestel wees, anders dan gaan ek seer kry. En weet jy wat, dit beteken nie, ek vertrou niks nie. Ek gaan elke dag werk toe, maar ek vertrou dit nie. Ek kom by die huis, ek sê vir my vrou, ek is lief vir jou, maar ek vertrou jou nie. Dis die waar dit gaan nie, ok? Hierdie gaan nie dat ek lê nie my lewe op dit nie, ek steen nie met my lewe op nie. Ek steen met my lewe op die woord van God. Dit gee vir my stabiliteit. Ek gaan nie stabiliteit hê op enige ander plek nie. Maleagi 3 vers 6 sê, ek, die Here, het nie verander nie, daarom gaan jy nie ten gronde nie. Is dit nie mooi nie, nie? Hy Here sê, luister, ek verander nie, jy kan op my vertrou, jy hoef nie op iets anders te vertrou nie, vertrou op my, ek sal jou rots wees, ek sal jou steenpilaar wees, as jy jou lewe bou op my woord, jy gaan altyd vastigheid hê, jy gaan altyd weet jy wat, al staan jy sonder petrol, spreekwoordelik, al kry jy papwiele, al word jy siek, al verloor jy jou besigheid, al het jy al jou aandele vir jou pensioen en Steinhoff belê, dit maak nie saak nie, jou stabiliteit is die Here Jesus, amen. Oké, okay, so die Here gee vir ons stabiliteit. So, wanneer ek in die woord my lewe vestig, wanneer ek in die woord vertrou, dan hou dit my op die regte pad, dit gee my lewe betekenis, dit gee vir my stabiliteit, dit doen nog 'n ding. Nommer 4, die woord gee my vreugde. Dit gee my vreugde, dit maak my bly. Is my lekker om vast te hou in die woord, want dit gee goeie resultate. Vers 11 en 12, 111 en 112 sê, die verordeninge maak ek altyd my eie, want hulle is vir my 'n vreugde. Ek lê my daarop toe om die voorskrifte altyd uit te voer. So die psalmis skryf en hy bedink die woord van die Here en hy sê, Here, die woorde wat van U afkom, ek maak dit my eie, want dit maak my bly. Dit vul my met U, dit hou my op hierdie pad, ek sien dit gee goeie resultate in my lewe, wat ek saai is wat ek oes, ek saai met U woord in my lewe en ek sien dit kom terug na my toe. Want dit gee my daai stabiliteit, dit gee my daai vastigheid, dit gee my vrede, dit hou vir my op U pad. En natuurlik, onthou ouens, dit gaan nie oor reëls en regulasies nie. Dit gaan oor 'n verhouding met die Here. En as ek vir julle vra, weet, hou jy daarvan as iemand luister na jou? Hou jy daarvan? Weet, as jy met jou vrou praat en luister, wie van julle het al probeer om met iemand 'n gesprek te voer, maar al wat hulle is op WhatsApp? Ja, ek luister. Ja, nee, ja, dis geprogrammeerde. Ja. Ja, ek luister.
Jy luister nie. Okay, wat het ek nou gesê? Ek snap jou. En net so, wanneer ek luister na die Here, partykeer my selfoon 'n bietjie wegsit, as jou Bybel op die foon is, dan sê vergewe. Ek luister na die Here, so ek connect met die Here, dit gee my vreugde. Dit maak my hart bly, want hoekom? My lewe is waar die Here wil hê dit moet wees. Die Here is bly oor my lewe. Ek is bly oor die Here en ons staan in hierdie verhouding, hierdie liefdesverhouding met die Here en dis wat die woord my help om te doen. Dit gee vir my vreugde. Ek sien baie ouens wat is dit Frank Sinatra? Sê, is dit hy? Wat sê? I did it my way. Ek wil dit net een manier doen and it's God's way. Volgens die woord. OK. Nommer volgende. So kyk, die woord help my op die regte pad, dit gee my lewe betekenis, dit gee my stabiliteit, dit gee my vreugde, maar dit doen nog 'n ding wat belangrik is en dit gee my sekuriteit. Dit gee my sekuriteit. Psalm 119 vers 165 tot 166, ek het julle gesê, ek gaan nie al die verse lees nie, maar probeer om vir julle 'n idee te gee waar dit gaan. Vir die wat u wet lief het, sien jy, verwys elke keer terug na die woord van die Here, is daar groot sekerheid. Daar's groot sekerheid. Niks kan hulle laat struikel nie. Ek vestig my hoop op u op hulp van u Here, u gebooie gehoorsaam ek. Sien, die psalmis sê, ek fokus my aandag om gehoorsaam te wees aan u, want dit gee vir my sekuriteit. Dit maak dat ek nie in donker plekke beland nie. Dit maak dat ek nie van die pad af gaan nie. Dit maak dat ek my lewenskarretjie nie rol nie. Ek weet, wanneer ek op die pad van die Here is, dan gaan daar nie goed wees wat ek nie kan hanteer nie. Saam met die Here kan ek elke ding hanteer. Maar dis wanneer ek my karretjie rol en ek lê langs die pad en ek lê daar en my karretjie is stikken met my lewe dat ek verboureerd raak en ek ervaar nie die Here se sekuriteit nie. En ek wil jou 'n bietjie hoop gee op hierdie punt. Dalk het jy jou lewenskarretjie al gerol en dalk lê jou karretjie soos wat dit nou is langs die pad stikken. En sê my, Johan, ek beleef nie nou sekuriteit nie, want wat jy sê is ek moet op hierdie pad wees om die sekuriteit te beleef. Maar wat wonderlik is, al lê jou lewenskarretjie op sy dak langs die pad en jy roep uit, Here, help my, dan steek die Here sy hand uit, want hy soek mense wat na hom soek. Hy soek stikkende mense, hy soek seer mense, hy soek mense wat hulle lewenskarretjie gerol het en hy spesialiseer daarin om mense weer terug te help op die pad. En as dit jy is, wil ek jy moet hoor, die Here wil vir jou terughelp op die pad. Hy wil vir jou terughelp op die pad. Daar's hierdie paar mooi gedagtes wat ons lees van die sekuriteit wat die Here gee. Hebreërs 13 vers 6, daarom kan ons met vertroue sê, die Here is my helper. Ek ken geen vrees nie, wat kan 'n mens aan my doen? Hoor die ouens, ons dien 'n helper God. Maar sien, sekuriteit is baie keer 'n ding wat ons ook in ons kop het. Jy kan veilig wees, maar omdat jy nie weet jy's veilig nie, voel jy nie veilig nie. Jy kan al die beskerming van die Here geniet, maar omdat jy nie weet jy geniet sy beskerming nie, voel jy nie veilig nie. Al ooit so gevoel? Al ooit op 'n plek gewees wat jy nie veilig voel nie, net om later dan uit te kom as die son opkom, kom, maar kyk hoe lyk die plek, ek is eintlik veilig geweest, ek was die hele tyd beskermd geweest. En dit sien ek baie keer, omdat mense nie die woord vasleef nie, leef hulle baie onseker, hulle leef onder die Here se beskerming, maar hulle leef nie soos mense wat onder die Here se beskerming leef nie, omdat hulle die hele tyd twyfel, die hele tyd bang is, die hele tyd vreesagtig is. En dis nie wat die Here vir jou wil hê nie. En wanneer ek en jy onsself verdiep in die woord van die Here, dan maak dit dat ons voete vas staan. Ek is nie meer twyfelagtig nie, ek is nie meer bang nie. Ek staan vas in die Here. En 'n paar gedagtes Romeine 8 vers 1. Die hele Romeine 8 sê ons is meer as oorwinnaars deur Christus wat ons die krag gee. Vers 1 sê daar is geen veroordeling vir die wat in die Here Jesus is nie. As jy in die Here Jesus is, word jy nie veroordeel nie. Vers 2 sê ons is vrygemaak van die wet. Met ander woorde, ek hoef nie die wet te onderhou om redding te kry nie. Ek is in Christus Jesus. Romeine 8 vers 2 sê verder, ons is vrygemaak van die dood. Dan staan daar ook ons het oorwinning. En Johannes 5 vers 4 sê ons het oorwinning oor sonde. 1 Korintiërs 15 vers 55 sê ons het oorwinning oor die dood. So ek hoef nie eens bang te wees vir die dood nie, as ek hier dood neerslaan, ek's klaar met hierdie lewe, weet ek is op 'n beter plek aan die ander kant. Wie kan amen sê daar? So ek vrees eers die dood nie. Met oom Alwyn wat ons die afgelope 2 weke begrawe het, dink ek daaraan, wow, hoe moet dit wees om met daai sekerheid te kan lewe om te sê, Here, ek is nie bang vir die dood nie. Natuurlik, julle ken nou die storie van Prof Henny Verstander wat sê, ek is gereed, maar ek is nie haastig nie. Okay? Net as die Here my nog 10 jaar hier los, dan gaan ek my beste gee. Ek gaan nie op 'n klip sit en wag en sê, "Okay Here, ek sou reg om dood te gaan, kom haal my man nie." Nee, ons het 'n roeping hier om te lewe, maar ons lewe met daai sekuriteit wat die Here vir ons gee. Dit bring ons by die laaste een. En die laaste een moes eintlik derde gewees het, maar ek het hom gelos vir laaste want ek wil daarmee afsluit. Die woord wys my die pad na redding.
Die woord wys my die pad na redding. Vers 81 sê die psalmis, ek smag na u redding. Ek smag na u redding, ek vertrou op u woord. Die woord wys my die pad na redding. En ek wil dit so verduidelik. Ek wil so verduidelik. Ek hou van om na die sterre te kyk. Dit is my mooi. Ek gaan nog my behoorlike teleskoop kry en dan gaan ek ook 'n sterrewag bou daar by my huis vir myself. Jy weet, daar's 100 biljoen. Ek moet aflei, dis afgeronde getal. Daar's 100 biljoen waarneembare sterre. As jy nou van die aarde af is met al die teleskope wat hulle gebou het, ek reken dit is nou seker die Hubble teleskoop en die SALT en al die teleskope. Daar's 100 biljoen waarneembare. Ek dink nie hulle het vir almal name gegee nie, sal te lank vat. Maar hulle raam daar's 100 biljoen sterre wat hulle kon waarneem, maar dit is net sterre wat se lig al die aarde bereik het. Maar kom ons los dit nou daar. Maar van hierdie 100 biljoen kan jy net 9000 van die aarde af met die blote oog sien. Maar dan moet dit seker op 'n plek wees soos Sutherland, ek reken dit kan nie in die Kaap wees met al ons besoedeling en die dowwe lig wat ons hier het nie. Dowwe lig. Maar dan in die noordelike halfrond kan jy net 4500 sien en in die suidelike halfrond kan jy net om en by 4500 sien. So as jy die ander 4500 moet sien, moet jy dalk Texas toe gaan of daar iewers gaan kyk daar. Maar dit is hoe dit werk. En weet julle wat my wonderlik? En ek hou nogal die nuus dop, wat vir my wonderlik is, tussen al hierdie sterre, is daar nog 'n klomp planete ook. En alhoewel die nuus gedurig probeer sê, daar's dalk lewe, het hulle nog nêrens konkreet kon bewys dat lewe op 'n ander planeet nie. Nou julle, wanneer ek na die sterre kyk, en ek kyk na dit, dan sê ek, wow, kyk al hierdie sterre, soveel duisende kilometers van mekaar af, dan moet 'n God wees. Dan moet hy God wees. Ek kan nie verstaan hoe iemand kan kyk na die sterre en met sy kleine verstand probeer kyk en sê, hierdie goed is so ver uit mekaar uit en al hierdie sterre is hier om ons en jy kyk na dit en sê, nee, daar kan nie God wees nie. Hierdie alles het sommer net van self gebeur. Weet, dan, dis van hierdie beginning. Iemand sê, koekoe. Jy weet, kyk. So, maar ek kan sien, dit skreeuw op my, dat daar God is. Nou, okay, nou vergeet nie eers vir die oomblik vir die sterre. Nou klim jy in jou kar, en jy ry hierdie Tankwa Karoo. Ek weet nie wie van julle was al daar gewees nie. Want jy ry hierdie Tankwa Karoo en jy ry daar en is eintlik wonderlik om dit te beleef. En ons het een keer in die somer daardie gery en jy ry dis hierdie bome en hierdie bome word later aan bosse. Die bosse word bosse en dan word die bosse bossies en op 'n stadium verdwyn alles en ry jy dan is dit net klippe. Dit lyk of iemand daai klippe daar gaan pak het. Jy moet daar gaan is iets om te beleef. So ver jy kyk sien jy net klippe. Jy sien geen plan van 'n dag uit nie. Ons ry nog so ek het saam met my seun en my skoonpa gery. Op 'n stadium kom ons by 'n boom. Daar's 'n boom, net daar geplant, die ou die boom in die erf geplant. Ek weet nie hoe hy hom in die gang nie, maar daar's 'n boom in die erf. Ons stop, spring uit, neem foto's met ons kamera, want daar's 'n boom. Toe kom die ou uit sê nee, julle kan die foto's nie neem nie, julle moet betaal. Lyk my dis sy geld maak storie, hy het 'n boom geplant dat hy kan geld vra vir die boom. Jy ry daar deur in die somer en is Karoo. Hulle noem dit die moordenaars Karoo. Dis niks. Dis morsdood. Jy ry vir kilometers en al wat jy sien is klippe wat gepak is. En dan ry weer in September daar deur. Dan kan jy nie glo nie, honderde duisende blommetjies. Jy ry dan gaan jy oor 'n heuwel en dan is dit net oranje blommetjies so ver jy kyk. En dan ry jy weer, dan gaan jy omdraai, dan kom dit dan is dit net pers blommetjies so ver jy kyk. En dan ry jy en dit is net vlaktes en jy kan nie eens grond sien nie. Jy sien net blomme. En ry jy so ver dan gloei die heuwel pers of oranje soos hy oortrek is met blommetjies. En jy dit roep, dit skree. Dat daar moet 'n God wees. Daar moet 'n God wees. En dan probeer ek hierdie goed bymekaar sit my brein en dink ek, hoe groot moet hierdie God wees, dat hy die hele uitspansel maak en al die sterre daarin sit en hy sit hierdie sterre so ver uit mekaar uit en iewers in hierdie hele story, is daar 'n piep klein planeetjie wat ons aarde noem. En as jy hierdie piep klein planeetjie vat, dan vat hy piep klein sandkorreltjies en hy maak dit mense. En hy kyk en hy sit hierdie mense op. En dan hierdie mense, hulle hou hulle self besig met allerhande goedes en dan ry hulle deur die moordenaars Karoo en daar sit hy piep klein blommetjies en dit sit honderde duisende van hulle die hele plek wat net oor môre doodgeskroei word deur die son. Wow. Dink julle dis ons dien 'n great God nie? Amen. Ja, prys die Here. Weet julle wat? As ons na hierdie skepping kyk, as ons na hierdie hele skepping kyk, is daar een ding wat ons nie kan doen nie. Ons kan sien daar's 'n God, maar ons kan nie weet wie hy is nie.
Ek kan sien, wanneer ek kyk na die skep, ek kan sien met die blommetjies, maar nêrens, ek kan nie 'n blommetjie dissekteer en sien, dit gaan oor Christus nie. Ek kan nie 'n ster vat en omkyk en inzoom en sien, dit gaan oor die Here Jesus nie. Weet julle, ek het nog ene wat ek wou doen, maar ek weet ek gaan uit tyd uit hardloop. Ek wou met julle praat oor die brein saamgestel, is ook amazing, dis die hele story op sy eie. Maar wanneer ek al die goeders ondersoek in die lewe, ek kan nie sien, dat het oor, ek weet as 'n God, maar ek kan nie weet wie hy is nie. En dit is hoekom ons die woord van die Here het. Die woord lei ons op die pad van redding. Ons het die woord nodig. Weet julle verse soos Johannes 14 vers 6 wat sê ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kan by die Vader uitkom behalwe deur my nie. Ons moet deur die Here Jesus. Sy kruisdood was genoeg, maar daar is nie 'n ander manier om by die Vader uit te kom nie. As ek 'n vers lees is Johannes 1 vers 12 wat sê aan almal wat hom aangeneem het, het hy die reg gegee om kinders van God genoem te word. Dan weet ek, die Here Jesus is die weg. Ek het die woord nodig om vir my te sê, die Here Jesus is die weg. Wanneer ek lees Johannes 3 vers 3, is wat sê as iemand nie opnuut gebore word, as iemand nie weer gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Ek het die woord nodig om dit vir my te sê. Wanneer ek Handelinge 2 vers 38 lees en Petrus sê, bekeer julle, draai weg van die sondige lewe af en neem hom aan. Ek kan dit nie op 'n ander plek leer ken nie. Ek kan nie die Here leer ken. Ek kan nie weet Jesus is die weg nie. Ek kan nie weet ek is 'n sondaar en ek het redding nodig as ek na blommetjies kyk, as ek na sterre kyk of as ek na enigiets in die skepping kyk nie. Ek kan sien ons 'n God, maar ek weet nie om hom te leer ken as dit nie is deur die woord nie. En ouens, as ons nie woord vaslewe nie, hoor gou mooi, as ons nie woord vaslewe nie, dankie Kenny, as ons nie woord vaslewe nie, loop ons twee risiko's. Eerstens om my eie lewe te rol, en om die wat agter my aankom, se lewens te rol. Weet, ek weet nie of jy kinders het of nie kinders het nie, maar ek weet jy het 'n invloed op baie mense elke week. En jylle, nie net, doen ons dit om 'n verhouding met die Here te hê nie, maar ek en jy skuld dit die mense om ons om woordvas te lewe, sodat hulle 'n kans het. Want hulle kyk na dieselfde sterre en sê, maar daar moet 'n God wees, al wil hulle dit nie erken nie. Hulle kyk na dieselfde blommetjies en sê, wow, wie het die blommetjies gemaak? Maar hulle het nie iemand om vir hulle te wys wie dit is nie. En is my en jou werk, om vir hulle te sê, daar's 'n redder. En sy naam is die Here Jesus Christus, en hy red mense, stikkende mense, mense wat sy karretjies gerol het en langs die pad lê. Mense wat sukkel. Ouers, dis ons werk om daai hoop te gee, maar ek en jy moet woord vaslewe. Ek en jy moenie die hele tyd die bal aanslaan in ons lewens nie. Ons moet dit vasvat in die Here en sê Here, help vir ons om so te lewe dat niemand kan laster teen nie, dat u woord nie in diskrediet kom nie. Ek wil vir jou vanoggend bid en my uitdaging vanoggend aan jou is om te sê, Here Jesus, ek wil woord vaslewe. Ek wil so lewe dat ander mense my voetspore kan volg en by u kan uitkom, by die kruis kan uitkom en by die Here Jesus kan uitkom en so gered kan word. Ek wil vir jou bid, kom ons sluit die oë. Vader, ons kom bring die lof en die eer in hierdie oggend aan u, Here. En Here, dit is so, wanneer ons kyk na die sterre, dan roep dit uit. Here, wanneer ons kyk na die blommetjies in Namakwa-land, in die blommetyd, dan roep dit uit, Here, dat U is 'n detail God, U is 'n omgee God, maar Here, ons kan U nie leer ken as dit nie is vir die woord nie. Ek kom vra Here dat U vir ons sal help om self woordvas te lewe, dat ons nie in risiko sal kom om ons lewens te rol nie. Maar Here, ook nie dat ons die risiko sal loop om ander mense op die verkeerde pad te lei nie. Here, kom help vir ons dat ons woordvas sal lewe, sodat ons vir mense die pad kan wys. Maar Vader, ek weet, hier sit dalk 2 of 3 mense vandag hier wat sy karretjie gerol het. En wat dalk nog nie teruggekom het op die pad nie. Ag Here, kom roep hulle terug vanoggend. Here, kom help vir hulle dat hulle nie veroordeling sal ervaar nie, maar dat hulle u roepstem sal ervaar wat sê, kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is. Ek wil vir jou rus gee, ek wil jou herstel. Ons kom bid dit in Jesus naam. Amen.